Welkom terug by die Groot Ontbyt. Vandag gesels ons weer boeke, maar ons gesels oor interessante onderwerpe. Ons gesels ape, ons gesels olifante en ons gesels kos. En om meer daar te gesels, Dia, baie welkom. Baie dankie, Henry. Waarmee spring ons weg? Wat se boek? Ons spring weg met sproete en vlegsels. Ach, die daai gemis. Ach, jammer. Pippi Langkous, haar 70ste bestaansjaar. Is dit nie fantasties nie? Kan jy nou meer? En toe ek nou Pippi lees, haar drie boeke is saamgevat in hierdie omnibus wat nou saamgestel is. Maar Astrid Lindgren het hierdie boek in 70 tale laat vertaal ook, die skrywer van hierdie boek. Jo. Die stories van Pippi, jy weet, om dit te lees en te sien hoe absoluut verbeeldingryk hierdie meisiekind is. Sy bly in alleen, want haar oom is op 'n eiland. Sy het haar perd by haar en dan het sy meneer Jacobus, haar apie, by haar. En sy met haar sproete en vlegsels saai net vrolikheid waar sy ook al gaan. So Pippi is regtig kan aanbeveel word vir meisietjies hier by 10, 11, 12 jaar oud wat so begin lees en moenie 'n kind se verbeelding onderdruk nie asseblief. Daardie enetjie as jy vir ons agterop kyk word uitgegee deur Himan. Himan en Resou. Dis hy. Hier het jy dit, volgende ene. Hier is drie in hierdie reeks. Dis skreeusnaakse feite en geite van diere. Ja. Maar ons het die olifant. Kan 'n olifant sonbrand? Is die vraag. Dis 'n goeie vraag. 'n Baie goeie vraag. En die antwoorde wat elke keer gegee word in hierdie drie boeke, wanneer sulke vrae gevra word, is so insiggewend. Want dit gee regtig feite deur. Maar dit gee dit op so 'n kreatiewe manier deur, dat kinders dit moet onthou. So kan 'n olifant sonbrand? En dan vra hulle ook, kan 'n apie waterski? En ander vra. En dit word so speels gedoen en met die oulikste illustrasies gedoen. So Camilla de la Bauder en Alexei Bitskov het hierdie saamgestel. En dit is regtig skreeusnaakse feite. En weer eens die hele verduideliking en die hele ontwerp van die boek. Wat al klaar net deur te kyk na die omslag is al klaar kleurvol en interessant. Ja, dit geef jou al een story. Verstaan jy? En sit die ouer, onthou, sit jou kind op jou skoot, lees saam met jou kind, bou verhouding, soos wat jylle verhouding bou, bou jou kind ook een verhouding met boeken. Die goorgom gaaikie, is dit nie dierbaar nie? Julia Donaldson en Axel Scheffler het geskryf, en ook iemand in Resou wat het uitgee, maar die goorgom gaaikie is een gediertekie wat vreselijk gespot word, maar net die kind en die pa. En daar die stories word saamgestel sodat dit baie rymwerk bevat. So elke bladsy het soveel inligting van rym en die ritme van woorde word so goed oorgedra deur hierdie boek. Regtig ietsie om aan te skaf ook vir jou klein ding. Voordat ons by die kos uitkom, en vandag is nou baie gefokus op die jonger mark. Ja. Hoe belangrik dink jy is dit vir ouers om daai verantwoordelikheid te neem om seker te maak daar word 'n liefde vir lees gekweek? Dis waar dit begin en dis waar dit eindig. Dit is nie die juffrou of die meneer se verantwoordelikheid nie. Dit is die ouers se verantwoordelikheid. Ja. Want die kind moet iewers begin verhouding bou met woorde, kontak maak met woorde, met letters. Ek sê altyd, sit 'n flitskaart op in jou huis, maak daai hele kombuis vol flitskaarte. Ja. Sê, dis ketel, dis yskas, dis stoof. Sit die woorde daarop sodat jou kind sig woordeskat begin ontwikkel van baie kleins af en dan maak dit lees vir hulle ook soveel makliker en baie lekkerder, want as jy iets kan doen is dit mos nou lekkerder om dit te kan deurvoer. Maar ek was dalk nou noodwendig een van die sterkste lesers gewees, maar kyk as dit kom by eet, is daar niks fout met hierdie mooietjie van my nie. Wat is aan die eetkant vandag? Chef Snoekie sal baie beïndruk wees met jou dan, want sy laat die potte sing. Nou weet jy, as ek haar boek lees en haar stories lees, want hierdie is nie net resepte nie. En Marlies Skeepers is in elk geval een vrou van baie woorde. Sy verstaan die woordkuns en sy kan dit so goed oordra. So die stories wat sy vervat het, saam met haar resepte, is baie insiggewend. En jy lees dit met soveel lekker kry. So dit is nie net die kos wat dan vir jou lekker is nie, want as jy die story saam met dit vat, dan beteken dit dat jy regtig 'n bietjie inligting gekry het, voordat jy
aan daar die maal wat jy nou voorbereid gaan smol. So Marlies Skeepers se boek word ook uitgegee deur Lapa. Tasai, dit was lekker geweest om met jou te kon gesels en ek moet sê dit is nogal so 'n goeie versameling van boeke. As iemand dalk meer wil weet oor die boeke of dalk voorstelle wil gee, hoe kan hulle jou kontak? Hulle kan vir my 'n e-pos stuur by dia@diegrootontbyt.co.za. Ek gesels graag saam. Soos gesels volgende week weer verder oor 'n nuwe versameling van boeke, maar as jy vandag se boeke graag sou wou wen, is dit heel eenvoudig. Jy SMS die woord ontbyt saam met jou naam van en jou woonadres na 4990151 R1.50 'n SMS en wie weet, jy kan dalk net 'n wenner wees. Jy het net tot en met 10 voor 8 om in te skryf vir die kompetisies en onthou B&V's geld. Jy kan gaan na www.grootfm.co.za vir meer inligting.